Hallo my colored mense, sien jy rapper Samantha, wat die rapper so kak vertel en sy kan nie rap en goede nie en al wat sy kan doen is mense bully. Sy is nie 'n rapper, sy ken nie rappie en sy ons moet ophou bully content wat sy uitbring aan die mense voorstel en ons moet ophou sulke mense famous maak. Ons het 'n positive idol soos Tyler wat Suid-Afrika present. Ons nodig nie mense wat nie talent het nie om of die voorblad vir Suid-Afrika te wees nie. Sy is 'n gemors, sy is 'n vuilgat. Sy praat van mense sleg. En as mense sê dat dit is hoe coloureds moet is om mense uit te maak en mense af te breek, as baie kinders wat hulle lewens neem oor boelery. En sy is nie 'n volle 10 nie. Sy is maar 'n -1 vir my. Sy